word anders te. Dat sê ek het onthou. Nou ons sê julle baie welkom. Ons sê vir julle baie dankie want dit is veel gevra om na 'n lang naweek en in happy hour aan te sluit vir 'n ouer inligtingsaand by die Wolkskool. Ek is Marisa Kandiatis, betrokke by die Wolkskool, as ook die innovasie span en dan is my kollega Lampies daar in die Kaap. Hallo julle, baie welkom. Ek wil net gou so 'n paar praktiese reëlings met julle tref en dit is asseblief gebruik die korrekte Afrikaans is die kletskamer, die chatfunksie as daar enige vrae is. Ons gaan op die einde net tyd gee vir om al die vrae te beantwoord en dan gaan ons regtig vir ons beste probeer om al hierdie vrae te beantwoord. Nou ek en Lampies is nie informeel nie, so hierdie is 'n baie informele gesprek vanaand en ons wil net so 'n bietjie vir julle meer lig werp op die Wolkskool, die platform, die digitale era waarin ons tans of ons kinders tans in groot word, so laat ek gou hierso begin met hierdie. Reg. En jy sien Lampies. Ja, maar jy moet hom wys. Ek gaan hom nou wys. Kan ek vra terwyl Marisa haarself oriënteer daar? In die kletskamer, in die chat sê vir ons bietjie wat se ouderdom is julle kinders? Ja, wat se grade? Wat se grade is hulle? Sodat ons ook weet dan pas ons ook aan soos julle die ouderdomme dit verkies. Ja, en dan ek sal hierdie in die einde ook net weer wys, maar neem sommer daar 'n foto van ons kontakbesonderhede dat julle met ons kan kontak maak. Daar's ons WhatsApp nommer ook en dan kan julle e-pos stuur aan wolkskool@skole.co.za. Reg. Nou wil ek net begin dat daar's 3 steunpilare wat die sukses van ons kinders in skoolverband het sy dit prestasie dit is prestasie bepaal. Nou die een is ouer betrokkenheid en ek wil vir julle sê dat saam met die ouer betrokkenheid, want daar's 'n fyn lyn, is dit ondersteuning ook. So nie net betrokke wees ten opsigte van ons doen dit nie, maar ons gee leiding en ons ondersteun die onderwysers. En ons praat vanaand met julle as beide van ons onderwysers en ook dan ouers van 2 dogters elk. So die eerste een is die ouer. Die eerste steunpilaar, die volgende een is natuurlik die onderwyser en die skool as die makroomgewing en dan die leerders. So vir daai 3 pilare moet sterk staan om die sukses van ons kinders op skool te bepaal, reg in skoolverband. Nou daar moet natuurlik 'n konstante en wisselwerking tussen hierdie steunpilare wees en dan nou natuurlik ook moet daar wederwysige respek wees tussen ouer, kind, skool of dan 'n onderwyser en dan andersom ook. Maar nou wil ek vir julle sê dat ons praat van die spreekwoordelike kroon op die onderwyser se kop en wat ek daarmee bedoel is moenie jou kind se onderwyser in enige hoedanigheid negatief voor hulle bespreek nie. Want ek kan vir julle waarborg dat daar's 'n direkte korrelasie met jou kind of ons kinders se ingesteldheid en dan op die ou einde van die dag prestasie in daardie vak wanneer ons hierdie gaan doen. So hou daai spreekwoordelike kroon op die onderwyser se kop. En dan kom ons toon begrip vir mekaar. COVID het ons almal in 'n moeilike posisie geplaas en ons almal mense wat swaar trek. So kom ons toon 'n bietjie respek vir mekaar en hê grace vir mekaar. En neem daai ondersteunende rol as ouer in vir daai 3 steunpilare om sterk te staan. En dan is ons op die ou einde van die dag die verlengstuk, want ons is nie net die opvoeder van ons kind nie, die ouer ook, maar so ook is die onderwysers opvoeders by die skool van ons kinders. En as ons hierdie 3 steunpilare ondersteunend reg benader, dan gaan ons kinders op die ou einde van die dag toekomsgerig maak. En Lampies gaan ook nou praat oor die digitale era waarin ons kinders groot maak. Nou hierdie is nogal skokkende statistiek en dit wys net weer eens die druk wat op onderwysers se skouers lê of rus is dan dat 70% van ons 2019 graad
eenleerders gaan werke betree wat nog nie bestaan nie. So nog te meer moet ons daarop fokus dat ons hulle moet toekomsgerig maak. Ons moet hulle die vaardighede aanleer dat hulle hierdie werke kan betree eendag wat nog nie bestaan nie. Reg natuurlik ook in samewerking met in samewerking met die skool of onderwyser en dan ons kinders. Reg. Nou, julle is bevoorreg want julle skole het Wolkskool aangewend, so dan wil ek vir julle sê, maak van hierdie geleentheid gebruik. Help ons kinders, want dit is ons toekoms, ons kinders om kreatiewe denkers te wees, globale burgers op die ou einde van die dag, maar tog plaaslik begrond. Reg, en dan wil ek eindig met die volgende, en ek gaan hom sommer 2 keer lees, want het my so impak, in verskoon die Engels, but at the end of the day, the most overwhelming key to a child's success is the positive involvement of parents. At the end of the day, the most overwhelming key to a child's success is the positive involvement of parents. Want ons ingesteldheid beteken soveel. Ons word daagliks met keuses, ons daaglikse keuse, gaan ons dit positief benader, of gaan ons dit negatief benader. Dis baie meer tot ons kind se voordeel om daai positiewe betrokkenheid en ondersteuning rol in te neem wanneer dit kom by daai 3 pilare van sukses van ons kinders in die skool. Reg. Gaan iemand vir my hande klap asseblief vir daai intro? Kan julle hande klap? Weet julle hoe om hande te klap op? Tik in klap. Lampies geef my klap. Ja. Dis sy. Dankie. Reg julle. Ag, dankie. Natasha, jy klap vir my hande. Dankie, Lampies het ook daarom vir my geklap. Hy kan nie hande klap op Zoom nie. Hy het getik klap. Ons sal jou leer, Lampies. Reg julle, dan natuurlik wil ek net sê, ons as ouers weet dat met enige klap, dankie. Met enige groei, vind daar natuurlik groeipyne plaas, ons weet dit met ons kinders ook. Nou ons weet van die stelselprobleme, ons het geskuif van ontwikkelaars, juis omdat ons soveel planne met die Wolkskool het en soveel uitbreidings aan die Wolkskool wil aanbring. Maar met dit is daar maar jakkelsies wat op die ou einde van die dag insluip en dan maar probleme veroorsaak. So ons weet hiervan, weet net dat ons werk hard om hierdie stelselprobleme so gou as moontlik uit te sorteer en dit vir julle as ouers ook maklik te maak om dan die platform te gebruik. Dan, Lampies, gee ek oor aan jou. Alright. Alright, nou, ons het nou gepraat van die probleme wat ons ervaar, maar ons ervaar ook probleme as dit kom by huiswerk. En so ek wil net vir julle ek nou net die regte screen share hier. Nee, nie daai nie. Krijg maagpyn. Al die wiskunde. Hier is hy. Daar is hy. Alright. As hy, sien julle dit, hoop ek? Ja, kan sien. Okay. Nou, soos ons weet, is daar probleme wat ons almal ervaar, ons het stelselprobleme, maar daar's ook probleme wat by die huis gebeur, en dit is juis hoekom ons as Wolkskool eintlik bestaan, en as julle hierdie video kyk, dan gaan, dit is eintlik ons bestaans, hoe kan mens sê, ons oorsprongstorie, waar dit als begin het en die probleme wat ons graag wil aanspreek. Nou ek wil vra dat julle mooi kyk en dan in die chat, in die kletskamer, laat weet ons asseblief of sien jy jou huisgesin dalk ergens raak in hierdie toneel wat afspeel. It's challenging, demanding, and takes a whole lot of work. And it can be hard on your kids, too. Jeez, Brick, what do you got in here? This thing weighs a ton. Well, I told you. There's been a measurable increase in workload now that I'm in 3rd grade. It's really cutting into my reading time. Hey, chicken nuggets, fried popsicle sticks. Oh,
farm. I'm sorry, Ant Cemetery. You got a D on your math test? You don't get Ds. What are you gonna do? I'll tell you what you're gonna do, Brick. You're gonna study. Math is very important in life. You use math in everything. Oh, even I can't say it like I believe it. Hey, look at this, a D. Axel, get in here. This is Brick. Really? What happened, buddy? You don't get D's. Gotta count on you to pull up the family average. I'm reading at an 8th grade level. Why can't I please you people? Just reading isn't gonna get you into college. I'm not going to college. I've decided to live with you guys forever. Well, Mike, you know what this means, don't you? Oh, jeez. We're gonna have to help Brick with his homework. In our house, helping with homework is something that's never gone well. Write it down. Write it down. Why aren't you writing it down? Just write whatever you want. I don't care. It's not my homework, it's your homework. Well, this time we're just gonna have to make it fun. Write it down. Write it down. Why aren't you writing it Oh, God. down? Sorry. That's not how Ms. Rinsky told us to do it. Well, how did she say to do it then? I don't know. Just write it down. We're supposed to show our work. You didn't do any work. I did. You should show her a picture of me. Are you sure there's not some other instructions that were sent home or something? Something you might have lost? Oh, yeah, you know what? There is. There's a big old pack of instructions with all the answers to everything we ever want to know, and I've been hiding it from you. Well, go get them. En dit is dan nou net 'n klein voorsmaakie van die probleme wat huisgesinne elke aand by die huis, en hoe ouer die kinders raak, dink ek hoe groter raak die probleme. Ek onthou ook selfs my een dogtertjie is nou in graad 4 ook, en ja, die goue reël is eintlik ouers moenie help met huiswerk nie. En dit is juis hoekom die Wolkskool dan nou sy bestaan gevind het, is juis om eintlik al 'n bietjie die manier van hoe onderwys plaasvind te verander. En so ons missie en ons visie is om skole te kry om dan nou omgekeerde onderrigmodel te kan toepas. En 'n omgekeerde onderrigmodel is juis wanneer die oordra van kennis gebeur by die huis en die werk, daai tyd wanneer jy 'n onderwyser die meeste nodig het. Dit is dan wanneer jy al die moeilike werk aanpak, doen jy dan in die klas en nie by die huis waar jou ma en jou pa jou gaan moet probeer help nie. Maar soos ons weet, is nie almal al daar nie, en dit vat 'n proses en nogal daar's ook ander modelle soos inflipping wat ons ook weet, dit is ook 'n stappie op pad na omgekeerde onderrigmodelle toe. Maar nie almal is nou al daar nie, party skole keer al om en baie van die probleme is al opgelos as gevolg daarvan. Maar net deur die feit dat jou skool Wolkskool as 'n opsie vir julle bied, leer jou kind al klaar 'n klomp voordele en 'n klomp vaardighede aan. Soos byvoorbeeld aanlyn leervaardighede. Ek dink dit is in vandag se tyd is net om te leer hoe om aanlyn te leer, om dit in te oefen en dit weet met die hulp van ons hier by die Wolkskool en dan nou ouers ook, en dan ook deur ervaring deur die jare van aanlyn leer. As dit kom by aan die einde van waar jy moet van beroep verander, waar jy 'n nuwe vaardigheid moet aanleer, of ek bedoel die kans is baie groot dat meeste van ons kinders 10-1 hulle tersiêre opleiding of nuwe vaardighede wat hulle gaan aanleer, dit aanlyn moet doen. En hoeveel te meer is dit nie beter as jy leer hoe om dit proaktief en optimaal te kan doen nie. Want ek dink baie van ons, veral in hierdie COVID-tyd en pandemie wat verby is, moes ewe skielik die ding aanleer, maar dit het weet bloed en sweet gekos en dit is nog steeds nie vaartbelei nie, maar so dit beteken nie jou kind gaan nie dit kan doen as hy nou nie Wolkskool nie, maar hy gaan net soveel beter kan doen omdat hy daai aanleervaardighede het. Jou digitale vaardighede om met die aanlyn wêreld mee in raking te wees, maar ons gaan daaroor ook praat later, as jy kry
'n funksionele aanlyn, hoe kan jy sê, en dan nou jou pret aanlyn. Meeste van ons kinders kan 10 teen 1 pret, hulle weet hoe om te YouTube, hulle weet hoe om te scroll en te flip en te games, maar weet hulle hoe om aktief en produktief aanlyn te wees. En dit is baie belangrik dat hulle dit as 'n digitale vaardigheid ook aanleer, dat as jy 'n foon of 'n rekenaar gebruik, is dit nie altyd net vir pret nie. Ons moet ook bietjie werk. Leer om notas te neem, baie kardinale groot belang. Ek dink daai vaardigheid gaan dit ook baat vind in die klas, wanneer hy ook moet notas neem. En dan ultimately kry ons leerders om lewenslange leerders te word. Hulle is dan nou, ek bedoel, soos ek myself het begin as 'n wiskundeonderwyser, ek werk nou vir Wolkskool, nog steeds wiskunde, maar ek doen al klaar 'n klomp ander goed en 'n klomp nuwe vaardighede wat ek myself moes aanleer. En so ook is daar seker baie stories wat julle ons kan vertel van hoe jy jouself moet herontwerp of nuwe vaardighede aanleer soos die tye verander. En ek dink die verandering gaan net eksponensieel eskaleer en dit beteken ons kinders gaan een ding gaan studeer ook nog 10 teen 1 en opeindig oor 10, 15 jaar na hulle studies besig om iets anders te leer want hulle het 'n ander roete gekry. En so ook hulle self herontwerp. Maar as ons selfgerigte leerders is, lewenslange leerders is, gaan dit maklik wees om dit te doen. So ons weet nie, soos Marisa gesê het, daai 70% van ons kinders gaan werk hê wat nog nie eens bestaan nie. Ons kan hulle nie voorberei vir daai werk nie, want ons weet nog nie, dit bestaan nog nie, maar ons kan hulle die vaardighede gee sodat hulle reg is vir dit. Ek dink altyd daaraan, is amper soos die Barbarians, as hulle rugby speel, al die rugby spelers het daarom het die vaardighede, so dan is dit vir hulle maklik om by mekaar te kom en saam te speel. Hulle hoef nie te leer tackle en te leer pass nie, hulle het die vaardighede, so dan kan hulle net aan strategie werk. En ek dink dit is wat ons ook probeer doen. Maar julle is hier vanaand om te hoor die hoe en die hoekom. Hoe moet ons Wolkskool en hoekom moet ons Wolkskool? So die hoe hang af van die hoekom. Alright, so ek gaan nou verduidelik. So hoe Wolkskool jy by die huis? Want ek is moeg, my vrou is moeg, ons albei kom by die huis, almal is hangry. En nou moet ons nog hierdie klomp kinders, ek het altyd 'n kollega van my gehad, dit was koshuisvaders gewees. Hy was die adjunkt-koshuisvader gewees en hy het altyd dan sy kinders so tussen nou hierdie tyd. Dan sê ek, Keith, waar toe gaan jy? Sê hy, nee, is nou bad en klap tyd. So dis nou die suicide hour en dit is nou presies, so almal is nou op pad, almal is by die huis. Hulle probeer nou die dinge regryk en nou wil jy, waar gaan ons Wolkskool inrig? Waar gaan ons nou tyd kry om te Wolkskool? Nou, en dit is waar die hoekom 'n groot rol gaan speel. Maar eerstens wil ek sê, die eerste keer as julle nou besluit het, hoekom julle gaan Wolkskool, want dit is baie belangrik, dan moet jy hulle lei ook in die proses. Onthou, hulle weet hoe om pret te hê aanlyn, hulle weet nie hoe om funksioneel aanlyn tyd te kan spandeer, produktief nie. En ek dink dit is 'n waardevolle vaardigheid om hulle aan te leer, veral as hulle ook YouTube kyk, waar jy actually goed kan leer, maar nie net dit te kyk nie, maar hoe leer jy dit produktief? So sit by jou kind, jy kan hulle help om dan nou die notas te wys, hoe neem jy notas met die verskillende videoetjies. Ek dink jy ons moet hulle onderskat nie, ek dink hulle is baie vaardig in hierdie gebied. Ek dink dit gaan 1 of 2 keer wees wat jy dit vir hulle gaan wys. En dis bewys dat selfs graad 1tjies dit al kan doen. Om te gaan sit by 'n rekenaar, die notas te neem, die video te pause, die video te rewind, terug te gaan ook verstaan nie, kom ek luister weer. Daai basiese beginsels, dit vir hulle in te leer en 2-3 keer wat jy saam met hulle 'n videoetjie so sit en kyk en deurwerk en dan gaan hulle op hulle eie kan aangaan. En as jy dit reg gekry het, het jy klaar lewenslange leerder net daar in die sakkie, kan ons amper sê. Dan skep die geleentheid. Alright, so net soos enige iets. Nou as jou Wolkskool doen of as jy 'n individuele ouer is wat ingeskryf het by die Wolkskool, ek sê dit is net soos 'n gym lidmaatskap.
Nee, so jy kan nou byvoorbeeld, kom ons sê jou werk, soos byvoorbeeld nou jou skool het Wolkskool aangeskaf, so jou werk het vir julle almal 'n lidmaatskap by die gimnasium op die hoek gekry. Nee, daai gym, jy weet lidmaatskap, gaan niemand fiks of gesond maak nie. Jy moet actually, jy weet, opstaan en gym toe gaan. En dit is wat die Wolkskool ook is julle gaan moet besluit, hoekom wil ek gaan gym? Hoe belangrik is dit? En dit bepaal dan nou wanneer en waar jy tyd gaan skep of geleentheid gaan skep daarvoor. So, die afhangende van die doel, die hoekom bepaal die tyd of die prioriteit. So kom ons gaan kyk na die hoekom. Hoekom gaan jy tyd moet maak en hoe affekteer dit dan nou jou hoe? So, kom ons sê, jy kort net hulp met huiswerk. Dan is dit maklik. Soos daai scenario wat ons gesien het in die video, ou Briek het huiswerk hulp nodig, hy verstaan nie hoe om dit te doen nie, in plaas van dat hulle nie weet doen nie, is daar actually nou 'n file met al die antwoorde in, en jy kan gaan kyk, en jy hoef net die videoetjie te gryp, die video te kyk oor daai werk, dadelik verstaan ons hoe om dit te doen, en die huiswerk word afgehandel. Dit is dit, so die, hoekom, ek het net nou en dan, wanneer my kind sukkel, en sy doen huiswerk, terwyl ek sê my aandete maak, of wat ook al, dan gaan roep ons net hulp by die Wolkskool, wanneer ons vassak, en ons verstaan nie, hoe dit werk nie. Dalk is dit uitgebreide notasie, dit het nou die dag met my gebeur, my graad 4 kom vra vir my, ek so gewoond aan graad 12 wiskunde, dat sy kom vra my, hoe doen ek uitgebreide notasie, en ek sê vir ek weet nie hoe nie, so kom ons gaan kyk vir Tannie Hildegard, sy weet hoe, en dadelik gaan kry ons dit op die Wolkskool, ons kyk die video, en daar is die probleem opgelos, en sy kan toe die huiswerk verder doen. So dit is een hoekom, jy dan nou, so jy gaan gym so nou en dan, verstaan, so dis min of meer hoe dit dan nou werk. Dan haal die agterstand in. So jy het nou 'n bietjie, jy weet, gewig opgesit, jy weet, oor die Desember vakansie, toetsreeks is verby, en nou ewe skielik besef jy, gonnaatjie Piet, ek moet nou bietjie gaan oefen. Nee, so dit is 'n hoekom. Dan gaan jy moet tyd prioritiseer, sodat jy by die gym kan uitkom. En dit is dieselfde met Wolkskool. Jy gaan maar 'n vasbesrade besluit moet neem om te sê, ons gaan hierdie tyd op sy sit, sodat jy ou werk wat jy swak gedoen het in laaskwartaal weer kan hersien, sodat ons die tweede kwartaal, wanneer ons nou eksamen skryf dalk, weet beter gaan doen. So dan skeduleer jy tyd, en ek gaan vir julle nou gou vinnig wys hoe werk die werkboeke, dan kan hulle deur die werkboeke werk, en dan so ook die kwartaal se werk afhandel, of dan nou stukke of afdelings doen wat geïdentifiseer is, waarin hulle sukkel. Hersiening, so hierdie agterstande wat ons van praat, is voorbereiding ook vir toetse en eksamens, so daar het ons baie bronne op die Wolkskool, wat hulle kan deurwerk, en dan gebruik jy dit nou voor eksamens en voor toetse, maar weer eens, as jy met jou tyd beplan, jy gaan 'n toetsrooster opstel, of 'n skedulering om te sê, hierdie dag doen ek hierdie en hierdie vakke, en ek gaan deur die Wolkskool video's kyk, dit vat my sê net maar 'n uur om deur die video's te kyk, maar dan gaan ek ook nog bietjie oefen. So, dadelik gee dit ook meer struktuur in hoe jy voorberei vir toetse en eksamens, dis nie net van ek gaan sit en gaan doen nou 'n klomp werk wat ek nie verstaan nie, jy kan doelgerig weer lesse kry, dit is ekstra klasse wat jy kry, jy kyk saam met die onderwyser deur die werk, en dan kan jy dit gaan oefen. So dit struktureer jou voorbereiding vir toetse en eksamens net baie, baie beter. En dit is dan nou die hoekom. Dan wil ek, en Marisa gou vir julle opgesels, omdat ons leerders aanmoedig om aanlyn te gaan. En ons al twee is, so ek dink enigiemand van 75 tot 85 gebore omtrent, daai 10 jaar, se kinders is nou, verstaan, tussen graad 4 en graad 11, sê nou maar. En ons is die eerste generasie ouers wat kinders moet grootmaak in die digitale wêreld. Want ek bedoel, ons almal het eers fone gekry na matriek toe ons klaar groot is. So ons het nie groot geword met dit nie. Ons kan nie terugval op hoe ons ouers ons geleer het van digitale media en wat se gevare daar buite lê
en waarvoor ons moet uitkyk nie. So omdat ons kinders aanmoedig om aanlyn te gaan, moedig ons ook ons ouers aan om te weet van hoe om hoe kan mens amper sê 'n gesonde digitale lewe of wêreld skep in hulle huise. Vir Wolkskool en dan nou vir die res van die goed ook. So ons het gaan hande vat saam met vriende van ons by Be in Touch en hulle het toe vir ons 'n spesiale video gemaak juis vir die webinar. So ons wil graag hê julle kyk saam met ons. Be in Touch het ook webinare en klomp goed waarby julle kan leer. As julle meer vrae het oor enige van hierdie goed, dit is elke keer as ek een van hulle webinare bywoon, dan leer ek opnuut weer iets en dan kom ek net agter ek doen nog steeds as ouer nie genoeg in die scary wêreld van die internet nie. So kom ons kyk dit gou. Hello and welcome everyone from the Wolkskool community. It is fantastic to be with you today. My name is Josh Ramsey from Be in Touch. And in this brief 15-minute little segment, I'm going to be talking to you as concerned parents about why you should be aware of what your children are struggling with online. We're going to try and make it a lot of fun, and I'm going to try and make it as engaging as possible. And I'm going to be showing you a little video in a moment that's really going to help you understand why online parenting is so important. Before I start, I just want to say a massive thank you to the team over at Wolkskool for taking an interest in this important aspect of what it means. Oh, sorry, Hela. Elke keer as ek iets klik, ek moet niks klik these days. And it is so important that we're on the same page when it comes to making sure that not only we are providing the best quality of education for children, but also that parents are empowered to make sure that they are taking their online parenting demands very, very seriously. So thank you so much for being with me today. I am one half of Be in Touch. Kate Farina is my co-founder, where we are family digital wellness experts, and we work to make sure that children are safer and saner online. It is our mission to make sure that children use technology in a productive way, in an empowering way, and not in a way that is simply going to expose them to online risks and the harms that do exist. Now, online parenting is just something that, as the first generation of parents that are raising children in this kind of digital environment, that we just have to be aware of. So instead of me trying to encapsulate this or talk about it very succinctly in a short amount of time, I'd like to show you a very brief video that is going to help paint that picture about why online parenting or digital parenting is so very important. And then we're going to talk a little bit about what South African children are struggling with, and we're going to go through our 8 steps to how you can take your digital parenting role into the future and making sure that your children are safer and saner online. So let's watch this video and I'll be back with you in just a second. Ek wil net gou daar stop. En net die PowerPoint actually share. Ek dink dit gaan beter lyk. Daar's hy. Marisa, lyk dit beter? Ja, hierdie video is baie scary. A long time ago, families were in communities. They were local, they were small. I was born in the very depths of the Great Depression. I was foot to work, carrying wood, carrying water. I knew how to shell peas. I knew how to break beans. We still didn't have electricity. I have 2 Instagram accounts. I use Instagram, Snapchat, and TikTok. TikTok and Fortnite. I can just scroll for hours on end. 11 hours a day. It's been 8, 9. Maybe like 12. It's actually been a way that we can keep track of them out there in the real world where things really are scary. The lives of kids were sort of changing slowly for a while. And then all of a sudden, those kids were able to get on social media, and that's when everything skyrocketed. The rates at which they're experiencing problems continues to increase. We also know that the teen suicide rate increased 56%. Last year alone, we received over 18 million reports of international and domestic online child sexual abuse.
have traded a false sense of safety and security for actually putting our kids in riskier situations. Called the race to the bottom of the brainstem. So it starts with techniques like pull to refresh. Every guy has like an addiction to it, but no one talks about it. But it's just faster now, and it's younger. Well, yeah, like millions of girls go around to school all the time. At the beginning of the year, there were multiple suicides before school even started. There were men that wanted to talk to children at all hours of the day and night. On Snapchat, one thought it'd be a funny idea to talk the other one into committing suicide, and she didn't. She's dead. After about 6 weeks, we were able to crack this phone. Kids right now are going to experience the worst of what we're going through. I love that. Having your parents know that this happens. No, my kid won't do that. My kid would never. My kid's school isn't like that. You're wrong. Because what they see, they feel neurologically compelled to do. Right now, we're effectively living in an experiment. How is this going to affect us? We'll find out. Now, parents, if you're anything like me, I'm a parent myself, that video would have just instilled a whole bunch of fear and anxiety, and I might want to go and grab my child's phone, or it might get the response of, well, these are American children, that's an American context, South Africa is not like that. But what I want to do now is just take you through some of what we're seeing in our schools. We work with schools all around South Africa, of all various different cultures, and we see across the board that there is a reason to be concerned. And I need to give you this full picture so that you as a parent can make sure that you're having those difficult conversations and helping your children with setting boundaries with how they use their devices. So I'm going to jump off the screen in a moment just so I can show you all the statistics that we've gathered. Now, we have gathered statistics from over 1,500 children, and we're very excited that Wolkskool is bringing this information to you because it shows that they're taking this seriously. We're seeing that children have access to their devices, that they're on social media, that they have these phones in their bedrooms at night, and there's very few parental controls on them. We know that cyberbullying and stranger contact happens late at night. So this is a pure recipe for the kinds of exposure that we're seeing. Over here, you can see that bullying is happening late at night, that almost a third of all children have said they're being bullied, that they're being bullied via social media, and a very big concern is that stranger contact happening again via social media. We're also seeing incredible rises in pornography exposure. So by age 10, over 22% have seen pornography. If you take that up to 16, 17, we're all the way up to 62%. And a lot of it is happening in our homes, which means we need to be doing more as parents. Self-harm is also on the rise, where children are talking about using that as an opportunity to deal with anxiety, deal with depression, and they've seen others, 36% of them have seen them doing it, other children doing it online, and 37% thought of it themselves. Because of the pornography, the exposure that we're seeing, the sending of nudes is becoming more and more normalized. Up to 10% or around 10% have actually sent them, but over 30% of them have been asked to send them, and over 30% have been sent those nude pictures. Now, parents, as we talk about this conversation, it's important to understand that both schools and parents need to be standing together to protect children online, to make sure that they are safe. We don't want our children to fall through the safety net that schools and parents need to hold together. But parents, you have to understand that there's only so much that schools can do. As Wolkskool is bringing you this information, that's clear insight that they are taking up their side of the safety net. And we're looking forward to further collaboration with them to make sure that you have everything that you need in your parenting toolkit. On your side, parents, you have to be there to protect and guide your children. And I know what you might be thinking. How are we supposed to do that if our parents didn't show us how to do it? And that's true. You are the first generation of parents to struggle with this whole idea of online parenting. That's why we've got these 8 steps to family digital well-being. I'm going to take you through each one of these steps. And remember, today is just an introduction. We've only got about another 10 minutes to explore these ideas. But don't worry, we've got lots of webinars, resources, newsletters, and a bunch more that are going to make sure that you have everything that you need to be an active digital parent. Now, step 1 is that it starts with you. You can't help your child if you're not helping yourself.
So make sure that you're aware of your own screen time, and definitely use iOS screen time or Android digital well-being to check out your own stats on how you're doing, so that you can start from a place of power in yourself and then help your children. Number 2, creating a family digital alliance. This is simply an agreement where you have made it clear about what the rules of technology are in your home. Check out our resource tab, and I can send you, if you go over there, you'll see the family tech rules template, which is basically a poster that you can print and put on your fridge to make sure that you're clear about when it's okay to use devices and where it's okay to use devices and what happens when you break the rules, because it will be a when. It's far too hard to keep it perfect all the time. Number 3 is modeling those habits to your children, talking to them about why you use devices and the difference between fun and functional screen time. Screen time is not going anywhere because schools are now relying on technology to deliver their education goals. So we have to be empowering our children with understanding the difference between fun and functional screen time. Number 4, an absolute no-brainer. You have to have parental controls in place in your home. There are some free versions. We recommend paying for a premium version, and I'm going to talk to you about 2 of them in the last few minutes on this webinar. You need to make sure that your children are protected when they go into their digital landscapes, and you have digital sensors to monitor them as they go along. It is important that you don't fall into the trap of thinking that it is their privacy that you are protecting by not having parental control. It is not. There is no privacy online, and if somebody else has access to your child, that means that you need to prioritize their safety above their privacy. Remember that when you give your child access to the limitless world of the internet, you give the limitless world of the internet access to your child. Number 5, understanding parental controls, or understanding age restrictions, apologies. We rely on a fantastic resource, commonsensemedia.org. You can go and research all of the apps, games, series, movies that your children are asking you for access for, so that you can get the real age guide. Don't rely on the app stores. They are not set up with your child's welfare in mind. Number 6 is changing settings. We have to understand that devices are created by adults for adults, and that you need to spend the time to lock down your child's device to ensure that they are safe when they use it. Again, check out the resources that we have. We have some settings guides there, and I'm going to give you some great next steps on how we can join you on this path together. Number 7, check out those devices. Know the passwords to get into them, whether it's a screen lock or an account password to get into an app. You need to know that you have access to check up on your child. Just like if they came back from a friend's sleepover and looked really depressed, you phone that other parent and you say, what happened? Tell me what's going on, so that you can talk to your child. The top tip here is to make sure that your children understand that their devices are loaned to them, not owned by them. And so there are certain rules that they have to follow. Number 8, and the last step, is join in on your child's online world. Get curious about the apps that they use, the games they play, how they are using technology. It's a natural thing that our children are interested in technology and want to understand it, want to explore it. They are naturally curious. And as a parent, you need to be guiding them through the choices that they will make on that platform. I know there's been a lot of information in a very short amount of time right now. And so I want to make sure that you understand that you can come to be in touch with any question. And we've got a bunch of resources available to make this easier for you in your journey to digital parenting. We've got apps and settings guides and some webinars that I'm going to tell you about in just a moment. Our top technology tips are that you get those rules clear in your home, that you get parental controls in place, get those devices out of bedrooms at night. Tired brains and tired bodies make bad decisions when cyberbullying is prime time. Keep checking in and checking out. When it comes to being alerted, we recommend Bark or Griffin. These are both fantastic options to keep your children safe
in your home and on the go. Bark is fantastic for social media accounts. It uses an AI technology to monitor what your child is doing, send you notifications if something's of concern, and of course, it is able to give you those next tips on how you talk to your child about the area of concern. Very good news for Wolkskool parents is that it is functional in Afrikaans as well, which is absolutely fantastic. The Griffin router is a set and forget router controller device that you bring into your home, and it makes sure that all of your smart devices are being locked down and filtered. We're going to partner with you to be in the know, so head on over to beintouch.org.za, and in particular, I recommend you check out the webinar page where we have 3 to 4 webinars a month. This month alone, we've got YouTube, device settings on devices, and Discord, and there'll be many more. So make sure that you head over to beintouch.org.za/webinars. You just go to the homepage and click on events, you get straight through to our webinar page. You can sign up for a webinar there. You'll have much more than 15 minutes where we'll unpack 8 steps and what you can do to keep your children safer and saner online. Head on through to our shop where you can see books, charging stations, alarm clocks, other ways in which you can make your child's digital world a bit safer. And follow us on social media because it's a great way to stay up to date, late and breaking news on what it means to be a fantastic digital parent. So again, your first step is to head on over to our webinar page and sign up for a webinar so that we have your details and we can send you more information about all the things that I've spoken about today. And again, I want to thank Wolkskool so much for being an active participant in what it means to take up the call to online parenting and making sure that our children are safer and saner online. Azai. En dit is dan nou Josh hulle by Be in touch. Ek wil net sê dat ons het hom probeer leer Wolkskool sê julle, maar ons het nog 'n bietjie werk. Ons het nog 'n bietjie werk, yes. En dit is dit en ek wil eintlik net graag, het ek nou gou stop share nie? Ja. Azai. So ek dink as ons net jy weet dit al wil saamvat is gaan sit mooi en gesels met jou kinders oor die hoekom julle wil Wolkskool. As die juffrouens dit gebruik, dan is dit dan is dit sommer die hoekom. Wat wonderlik is, dan hoef julle nie eers daai vraag te beantwoord nie en dan bepaal hulle ook die hoe dit toegepas gaan word. Maar as julle dit gaan gebruik soos wat 'n gimnasium lidmaatskap, soos jy 'n gym membership het, besluit self, hoekom wil ek gaan oefen? En dit bepaal hoe baie jy wil oefen, en dit bepaal die prioriteit wat jy gaan moet insit, die opofferings wat jy gaan moet maak, om dit te doen. Ek wil net afsluit om te sê dat die Wolkskool is nie 'n wondermiddel nie. Ons het verskriklik baie goeie terugvoer van kinders en van ouers wat se punte, jy weet, baie goed doen. En die rede hoekom dit is omdat hulle iets doen. Jy hoef nie te gaan gym om fiks te word nie. Jy kan gaan draf, jy kan by die huis oefen, maar as jy oefen, dan word jy fiks. En ek dink dit is wat 'n gym lekker maak, is as jy daar opdaag, kan jy kan roei, jy kan fietsry, jy kan draf, jy kan gewigte oefen, en die Wolkskool het alles op een plek. Jy kan Afrikaans, wiskunde, wetenskap, alles daar doen en daar oefen. En ek dink dit is wat dit so lekker maak, en dit so gerieflik maak. Maar jy moet nog steeds daar opdaag en die tyd en die effort insit, en dan gaan jy definitief die vrugte pluk. Okay, Lampies, gaan jy vir ons platform wys? Yes, ek gaan dit doen. Kom ek deel met julle gou hierdie. So as jy ingeteken is, glad nie formeel nie, as jy, en dit is net 10 minute, so as jy hierso inteken by die Wolkskool, dan dadelik weet julle, as julle gaan op julle profiel, dan kan jy altyd jou graad gaan verander, hierso is verander graad, dan kan jy by enige graad na toe gaan. Nou, kom ek wys sommer gou graad 8, as jy by graad 8 is, wiskunde is nou my vak,
het ons werkboeke ook. So jy kan nie alle vakke het werkboeke nie. Ons groot vakke, wiskunde, wetenskap, so het ons werkboeke. Die res het almal werkkaarte wat jy dan nou kan druk. Nou afhangende weer eens van die hoekom gaan bepaal of jy actually dit wil print of nie, of jy daai onkoste wil aangaan om dit te druk om deur dit te werk. Maar as jy hersiening moet doen of as jy baie werk moet inhaal en agterstande, dan is dit dalk nie 'n slegte idee om byvoorbeeld soos die wiskunde werkboek te druk en dan die deur te werk nie. Elke hoofstuk het sy eie werkboek wat jy kan aflaai. So 'n werkboek is vergesel die video's en die aanlyn assesserings. So in 'n werkboek, soos julle kan sien, is al die afdelings. Dit verduidelik ook hier 'n bietjie van die regte omgewing en ingesteldheid om goed te doen. Jy weet, sit die TV af, maak seker jy werk op 'n plek wat jy nie baie afleidings het nie. Kyk en luister mooi en werk saam met die onderwyser. Pause die video gereeld, dink oor wat jy geleer het. So hier is ook waardevolle riglyne van hoe om te gaan sit en deur dit te werk. Maar dan, en hier het ons ook stappe van hoe jy inteken, jy kyk die video, voltooi die les, so jy kan nou ons infografiek daar kyk, en dan, as jy begin, soos hierso, in die video self, sal jy sien, is hierdie, dan nou die lesnotas. So soos hy die video kyk, vul hy hierdie lesnotas in, dan oefen hy wat hy geleer het, in 'n oefening, en dan is daar 'n aanlyn assessering wat hy dan nou toets, of hy dit verstaan of nie, en ek sal vir julle wys, so by eksponente in die volgende les, as jy dan nou die les kyk, dan sal jy sien, hierso is 'n video, daai spesifieke vraag, verskyn dan nou daar, en hy werk saam met my deur dit, en dan kan hy ook die aanlyn assessering dan nou doen. So kan hy deur die hele jaar se werk, en soos julle kan sien, is dit nogal redelik volledig en goed ingerig. Die klaskamers word geskep deur onderwysers. So 'n klaskamer, 'n kind kan nie 'n klaskamer skep nie, net onderwysers kan, dit ek nou een kan skep. Hulle kan net aansluit by 'n klaskamer. Die kode moet, sy juffrou sal vir hom die kode gee om by 'n klas aan te sluit. Nou al hoekom 'n onderwyser dit sal doen, is sodat hulle die kind se vordering kan gaan hoe kan mens amper sê trek, te kan monitor. So as die onderwyser Wolkskool dan nou gebruik vir remediering byvoorbeeld om te sê, hoorie Pietie, jy het nou nie goed gedoen nie, jy moet vir my asseblief in die eerste kwartaal moet jy vir my hoofstuk 1 tot 4 op Wolkskool weer gaan doen, en dan elke les het 'n assessering, soos julle kan sien, nou soos hierdie is nou 'n bytel en aftrek van dieselfde getalle, dan het 'n ou, dadelik is daar 'n assesseringkie ook wat daar om vergesel. Die onderwyser, as hy kind in 'n klas ingetrek is, kan hy dan sien hoe het Pietie gedoen in elke toets. En hy kan dan so monitor of het hy die video's gekyk en het hy die assesserings voltooi. So dit is al waar die klaskamers in werking kom. As ouers nee. Dis kan ek jou nie redde val. Ek sien elke keer of ek sien die assessering julle as die kersie op die koek. So moenie net dat hulle net video's kyk nie. Weet, dit moet interaktief wees. So dis hoekom die werkboek daar is, of kry jy 'n gewone A4 lyntjies boek as jy nou nie dit wil print nie, of met van die ander vakke wat werkkaarte het. Maar wanneer hulle aktief les of notas neem wanneer hulle die video kyk, is hulle inderdaad besig om vir hulle self 'n opsommingsboek te bou, wat hulle dan net kan na terug verwys wanneer hulle voorbereiding of hersiening doen en na 'n toetsreeks of eksamenreeks opkom. So laat hulle ook dan die assessering doen. Want wanneer jy die assessering ook doen, gaan jy as ouer ook 'n vorderingsverslag van jou kind kry, dit word per e-pos gestuur, en dan gaan hulle kan self ook sien waar lê die foute, so hulle merk hom onmiddellik reg of verkeerd en hy gee vir hulle 'n persentasie van die assessering. So moenie net die video's kyk nie, maar wanneer hulle die video's kyk, laat hulle notas maak om daai opsomming vir hulle self te bou, veral met jou leervakke ook, of wiskunde is ook 'n leervak, en dan maar laat hulle die assessering ook doen. Nie net vir die onderwyser om kontrole te hê nie, maar vir hulle self ook om te kyk waar hulle is hulle okay met hierdie konsep, hierdie onderwerp kan hulle aangaan. Okay, dampies. Dis 'n lang en wat ek net bynoem is die hoeveelheid geld wat julle as ouers spaar deur aan te sluit of deur julle skool wat Wolkskool
is astronomies. Ek wil net vir julle vinnig wys, 'n onderwyser, ek bedoel jy kan kyk na enigiets tussen 150 na R450 'n uur vir 'n ekstra klas, afhangend van die area waar jy bly ensovoorts. En ek bedoel, dis eintlik heel billik as jy gaan kyk wat kos 'n haarkapper, weet wat jou hare doen vir 45 minute. So as onderwyser hare laat sny, kan julle sien. As onderwyser voel ek ons word altyd te min betaal, maar die punt bly staan is dit beteken jy daai hoeveelheid geld betaal vir daai uur se les. En dan is jou kind 10-1 van 'n paar kinders. So dan het hy ook, maar dit is maar net 'n les in elk geval. En dit is een vak, een keer 'n week. En onthou, as jy jou kind wil ekstra klasse laat loop by 'n juffrou byvoorbeeld. Dit is byvoorbeeld soos 'n ou wat sê maar 'n Porsche ry. Jy weet hoekom? Want hy kan. So as jy die vermoë het, by all means, ek dink jy gaan nie beter kry as 'n onderwyser so nie, maar as jy gereeld Wolkskool gebruik, gaan jy beter doen as wat jy 4 keer, jy weet, by 'n onderwyser moet gaan sit wat nou 'n haas uit 'n hoed uit moet ruk, want jy weet dis 2 weke voor die eksamen. Jy kan nie vir 'n maraton begin oefen 2 weke voor die maraton nie. Jy moet vroegtydig begin. En as jy net kyk na graad 4 wiskunde byvoorbeeld, dit is net byvoorbeeld getalle, bewerkings en verwantskappe se lesse wat uiteengesit is. Dis verskriklik volledig. So die kinders is regtig goed voorberei as hulle deur dit gewerk het, hulle verstaan dit, hulle kan altyd hersiening doen. En dis nie net wiskunde nie. Dit is ook vir lewensvaardighede, natuurwetenskappe, sosiale, Afrikaans en Engels. So gewoonlik sou jy gegaan het en vir wiskunde moes betaal het, en vir Afrikaans, en vir, want jy kry spesialis onderwysers vir elkeen. So jy kan nie wegkom net met 1 ekstra klas per vak per week nie. Jy moet dan nou vir al die vakke waarmee jou kind sukkel, ten minste 2 of 3 keer 'n week ekstra klasse voordeel. Wat ek dink dit raak dan net heeltemal buitensporig duur, veral in vandag se tyd. En dit is ook 'n oplossing wat ons hier by Wolkskool wil bied, sodat elke kind dit kan bekostig om kwaliteit onderrig te kan ontvang en ekstra klasse te kan ontvang. Ons het dan ook die app, maar wat ek net wil sê is, onthou julle moet eers hierso op hierdie platform, met ander woorde die website, profiel gaan skep. So gaan net na sluit aan toe, vul al die besonderhede in, op die ou ende kies 'n mens jou kind se graad, en dan kan jy met dieselfde inteken besonderhede, met ander woorde jou e-posadres wat jy daar ingesit het en jou wagwoord by die app inteken. Dan dink ek ook gaan Baglappies gaan gou wys. Ek gaan probeer. So die app is ook heel eenvoudig, so ek gaan gou vinnig vir julle net wys hoe lyk dit. Dit is net ook makliker wanneer ek besig is, nee, lampies soos hy maak weer, dis hy. So jy klik op Wolkskool. Kies, as ek besig is met op my laptop wat ek moet werk, dan kan my dogtertjie op die foon, op die app Wolkskool. Yes. En die app het ongelukkig nou nie klaskamers nie, maar dit het toegang tot al die lesinhoud. So hulle weer eens, jy's in die graad waarmee jy was aanlyn, as jy inteken. Dit is baie soos Netflix vir skoolwerk. Ja. En dan kan jy die video's kyk aanlyn, en dan weer eens kan jy ook, kom ons kyk hoe wys hy. Nee, hy wil nie. Wat daar gaan dit? As hy nie, Zoom het ons nog elke keer geblok. Nou, ja. Hoe vergelyk ek heelgetalle met mekaar? Alright, nou ons wil nie nou welkom terug by ons. Nee man. Okay, en dan kan jy ook altyd die assessering ook aanpak en dan so ook dit deurwerk. Nee, kom ek stop voordat ek jy het nie eens reg geraai nie. Nee. En dit is die app en jy kan ook jou graad verander en alles op die app. Kan ons vra as daar enige vrae? Enige vrae, julle kan in die chat of die kletskamer.
Ja. As ons 'n bedrag betaal het by die skool vir die Wolkskool, is dit net vir die skool self of is dit dat ons dit by die huis kan ook gebruik vir die kind? Nee, Marisa, jy kan gaan. Julle kan dit by die huis gebruik ook vir die kind, hoor. Ja, want ons het 'n klein probleem. Ons sê heeltyd ons moet 'n betaling doen. Nee. Dis maar net hoekom ek gevra het. Nee, ek gaan sommer nou direk vir jou in die chat my e-posadres gee. Stuur gou vir my 'n e-pos en dan gaan ek gou vir jou dit regmaak. Great, baie dankie. Ja, so wat baie keer gebeur is die kinders se e-posadres. So die skool stuur die kind se ID-nommer. Want ons kort 'n nommer aan ons kant om te sê gee vir hierdie unieke nommer toegang wanneer hulle registreer. En dan eers is daar 'n miskommunikasie, partykeer stuur die skool die verkeerde ID-nommer of die ouers wanneer hulle die kind se profiel skep, dan skep hulle hom met hulle eie ID-nommer en dan sit die stelsel nie die 2 en 2 bymekaar om dan nou die gratis toegang of dan nou die toegang te kry nie. En dit is dan nou waar die probleem inkom. So nee, as jy by daai skool is, dan koppel ons dit baie vinnig en dan het jy weer toegang tot die inhoud. Ek sien net van die video's se klank is bietjie sagter as ander. Dit is so. Ek vir my is die maklikste en vir my kinders ook is ek laat hulle met oorfone sit. Dan is daar nie buiteklanke wat ook pla nie. So probeer eerder maar dat hulle met oorfone sit. Okay, ek gaan my e-pos dan vir almal stuur. Julle mag hom nie aanstuur nie. Okay, ek stuur net vir julle. Mag my nie spam nie, maar hier is my e-pos as julle enige probleme het, kan julle my kontak. Daar is hy. Mag ek dalk vra waar kry ons die app? Op die App Store of op die Play Store? Play Store of App Store, ja. En dan gebruik ons net ons inlog details soos wat ons sou inlog in elk geval op die rekenaar. Ja, dieselfde e-pos en dieselfde paswoord of wagwoord. Baie dankie. Ja, plesier. Nog 'n vraag? Ek wil nog vra julle. Right, maar dan moet julle 'n wonderlike aand hê. As julle enige vrae nog het, e-mail Marisa. Stuur my. En kontak ons asseblief. As daar enige vrae is, as julle enige probleme ervaar, ons help graag. My e-pos is presies soos Marisa sê, net lampies@skole.co.za. So jy kan my ook mail met enige probleme. En dan help ons julle. En as julle enige soos digitale ouerskap vra het, dan be in touch is daar om te help. So ek hoop dit het die vrae beantwoord wat julle gehad het oor die Wolkskool, die hoe, die hoekom, en dan sien ons julle aanlyn. Okay, wag net gou, ek wil een ding vra asseblief, sit almal gou julle kameras aan, ek gaan gou 'n fotootjie neem van, kom ons almal lyk sleg, dit was lang naweek en toe moes ons almal weer werk toe, so sit gou kamera aan asseblief. Hallo, Sissie! Ha! Sien, nou moes haar maat haar nou gesê, sy kan nie Wolkskool nie, sy wil 'n webinar bywoon. Nou weet sy om te Wolkskool, nee. Net so. Ja. Ja, okay julle. Smile. Dis hy. Baie dankie, ons waardeer. As al iets is soos ek sê, dankie ons hoop ons is kry. Stuur asseblief my e-pos, moenie sukkel nie as julle enige boodskappe kry of sukkel om in te kom of as julle 'n wagwoord vergeet, dat ek vergeet myne gereeld, so ek dink elke keer hierdie gaan ek nou onthou en dan vergeet ek die ding alweer. So asseblief stuur vir my e-pos en dan help ons graag. Lampies, gaan jy nou load shedding hê? Goed, nee, ek sien iemand is klaar besig met load shedding. Pik donker, ja. Ai, julle. The joy. Is daar van julle van Natal? Want dan ja, ek wou net sê eers dan lig ek my hoed. Ja. Ek maar baie dankie julle en lekker aand, voorspoed, sterkte vir die tweede kwartaal. Daar's dan volgende week weer 'n lang vakansiedag. Ja. Alright julle. Lekker dag. Bye julle. Bye.